2022 het afgeskop. Ons is al een paar dae weg in hierdie nuwe jaar. Party van ons is alweer terug by die werk en ander is nog so paar dae op vakantie nog. Maar hierdie jaar het al in sy volle gang gegaan. En as ons dink aan hierdie jaar, dan luister mense na die stemme wat opgaan rondom die wat hulle sê rondom hierdie jaar en dis 'n doewe geprentjie wat geskilderd word vir hierdie jaar as jy gaan luister na die kenners. Kenners se stemme as hulle praat oor ons persoonlike lewens dan lyk dit nie baie goed nie, as hulle praat oor die wêreld dan lyk dit ook nie goed nie as gevolg van die epidemie en so voort. As hulle praat van ons ekonomie val in Suid-Afrika, skilder hulle maar 'n doewe geprentjie. Politiek skilder sy eie prentjie wat nie baie goed lyk nie. As hierdie jaar afgeskop word met die parlement wat brand en die geheimhouding rondom dit en wie het dit gedoen en waarom en so voort. Dan soek 'n mens antwoorde en jy soek krag van God af en daarom wil ek hierdie tema vir hierdie boodskap vir jou noem vandag om te sê dat ons soek die kragtige hand van God in 2022. Wat ons almal soek, die kragtige hand van God in ons lewens. Ons soek dat hy werksaam sal wees, veral nou ook in 2022, in ons lewens. Maar, hier's 'n catch. Want wanneer ons dink aan die kragtige hand van God, dan dink ons, ek dink aan die twee disippels wat na Jesus toe gekom het en iets het nie uitgewerk in 'n dorp nie, en hulle sê, maar kom ons bid dan vir swaal en vuur om hierdie dorp te vernietig. En dit is hoe ons dink aan God se kragtige hand. Ons dink wanneer God in beweging kom, dan moet hy alles vernietig oor in ons pad en mense verwyder wat nie so lekker met ons saamgel nie. Maar dit is nie hoe God werk nie. En kom ons gaan kyk vandag hoe, wat beteken dit om te sê, om te verstaan wanneer God se kragtige hand in werking is, want ons mis dit. Ons sien dit nie altyd raak nie. En kom ons lees saam in 1 Petrus 5 vers 5 tot 11 wat hy daaroor praat en ons gaan hierdie hele gedeelte lees om 'n mooi prentjie te kan vorm. Ons kan hierdie hele gedeelte kan ek 'n lang gesprek met jou voer. Maar daar's een teksvers wat ek gaan uithaal en waar ons oor gaan praat, maar kom ons lees die gedeelte van vers 5 tot 11. En julle jong manne, erken die gesag van die ouderlinge. Trouwens, almal moet nederig in mekaar se diens staan, want God is nie die wat te veel van hulle self dink, maar die wat besef hoe afhanklik hulle van hom is, aan hulle gee hy sy genade. Word daarom klein onder die kragtige hand van God. Op sy tyd sal hy julle groot maak. Gee al julle bekommernisse aan God oor, want hy gee vir julle om. Wees op julle hoede vir die duiwel en dink aan die komende heerlikheid. Wees versigtig, pas op vir die duiwelse aanvalle. Hy is julle groot vyand. Hy loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Hom moet julle teenstaan deur standvastig in julle geloof te bly. Julle weet mos, dwars deur die wêreld verduur lede van God se gesind dieselfde soort lyding. In sy genade het God julle geroep om in Christus deel te hê aan sy ewige heerlikheid. Nadat julle kort tydjie swaar gekry het, sal hy julle self weer herstel. Hy sal julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Nou ons teksvers is vers 6 wat sê, word daarom klein onder die kragtige hand van God. Op sy tyd sal hy julle groot maak. Nou, die vraag is, soos wat ek vroeër gevra het, waar is die kragtige hand van God dan? As ons dan die gebeure in die wêreld sien, as ons in ons verlede kyk van verlede jaar en so voort, waar is God se kragtige hand? Waar gaan sy kragtige hand in 2022 wees? Hoekom mis ons dit? Kom ons gaan kyk 'n bietjie, wat vaat dit om te sien en te ervaar hoe God se kragtige hand in ons lewens en in hierdie wêreld werk. En in die eerste plek wil ek vir jou sê hoe ons dit gaan sien, vaat dit onderwerping
aan God, volgens die tekvers vers 6. Dus as ons bewust wil wees van Godse krachtige hand in ons leven, betekent dit dat ons niet net mag leven met die begeerte dat hy ons moet beschermen, nie. Nee, maar dat ons bereid moet wees dat Godse hand ons ook moet lei. Dat waar hy ons lei, waar hy in hy ons lei, dit nie altijd makkelijk gaan wees nie. Dit nie altijd lekker gaan wees nie. Maar dat dit, hy ons lei in sy groot plan in. En hy ons lei volgens sy goed dink in ons levens. En daarom moet ons ons onderwerp aan sy krachtige hand, want sy krachtige hand is nie net daar vir krachtdemonstrasie nie. Maar dit is daar vir leiding. Want in die kracht van sy leiding word ons volkome deur sy genade. En daarom moet sy krachtige hand in ons levens werkzaam wees vir leiding vir 2022. En dan in die tweede plek vaat het nederigheid. Een mens wat bewus is van sy eie tekortkominge, sy eie nietigheid voor God, is een mens wat nederig voor God is, wat toelaat dat God sy leven beheer. En ons moet op een plek wees waar ons in alle nederigheid het. Want net in die tekst, in die gedeelte voor wat hy sê, dat ons onszelf moet onderwerp van Godse kracht te gaan, sê hy, dat God haat die mense wat hoogmoedig is. En dat ons werkelijk waar nederig sal wees, voor God, maar ook voor mense. Want in die nederigheid van ons levens, is Godse krachtige hand werkzaam. Want dan is het, dat die eie ek neergeleg word, en God sy kracht gedemonstreer kan word. Nie net die power tipies van God, soos wat die kerk het wil graag hê, en ons het graag wil voorstel, met krachtige dienste, en krachtige demonstrasie, om God te bewys aan mense nie. Nee, krachtige werking van God is werkzaam in ons levens, wat God sy grootheid demonstreer as God. Nie sy grootheid demonstreer om dit wat hy vir ons in ons eie ek kan kom doen nie, maar God sy grootheid demonstreer in wie hy is en wat hy is. Hy het nie nodig om homself te bewys aan ons as mense nie. En daarom moet ons self nederig onderwerp aan God. Ons moet ons self nederig onderwerp aan sy krachtige hand. En ons moet ons self nederig onderwerp aan sy krachtige werking in ons levens, maar ook in die wereld. Al sien ons dit nie, want ons het 'n prentjie gevorm volgens dit wat die wereld wil hê, ons moet sien. Maar God is nog steeds werkzaam. Sy krachtige hand is nog steeds werkzaam in die wereld. Al sien ons dit nie soos wat ons dit wil sien nie, is hy nog steeds, want hy is nog steeds beheer, hy is nog steeds in beheer van 2022, want hy is al reeds daardeur, want God staan buite tyd. En dan in die derde punt vaat dit, vertroue op God. Dit beteken om totaal oor te gee, sodat hy vir jou ons kan sorg. En dit is iets wat baie moeilik is, want ons wil so graag in beheer wees van ons eie lewens. Ons wil so graag beheer wees van ons eie finansies. Ons wil so graag beheer wees in die rigting waartoe ons beweeg. Maar om Godse krachtige hand te sien werk in ons lewens en in ons omgewing, het ons nodig om werkelijk waar toe te laat dat ons ons self verloor in die vertrouwe in hom, dat ons nie een titselkie van twyfeling het in dit wat hy doen in ons levens en rondom ons nie. En daarom moet ons totaal en geheel en al hom vertrou. En dit kos werk. Dit kos werk om werkelijk vir hom te sê, ja, ek gee alles oor in nederigheid sodat u kan werk in my lewe. Ek vertrou u, maak nie saak wat gebeur nie, al sien ek nie nou die positiwiteit in hierdie saak nie, al sien ek nie nou die oplossing nie, al verstaan ek nie nou nie, ek vertrou, want u is God. En ek wil vir jou aanmoedig in
2022. Om hierdie punte, daar is nog natuurlijk baie meer punte, maar hierdie basisse punte toe te pas en toe te laat, zodat jy die kragtige hand van God in 2022 kan sien. En ek wil afsluit met dit wat die tekstvers vir ons sê. En dit is, aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Die krag kom nie ons toe nie. Die krag behoort nie aan die wêreld nie. Die krag is nie in die demonstrasie van die gebeure rondom ons nie. Al sê die kinders wat? Al gebeur wat? Die krag behoort aan hom. Die krag behoort aan Jesus Christus. Want hy het die oorwinning vir ons kom behaal. En daarom wil ek jou aanmoedig vir 2022 om nie moed op te gee nie. Om nie te gaan lê nie. Maar hierdie jaar in te gaan met die wete dat God se kragtige hand werksaam is in jou lewe, in die wêreld. Maar laat ons dit doen soos en sien op die regte manier. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u kragtige werk in ons lewens. Baie dankie dat ons kan weet u is daar. Al is dit hoe moeilik, al is dit hoe swaar. Baie dankie dat ons hierdie nuwe jaar kan ingaan en weet dat God is met ons. Here, help ons om die kragtige hand in ons lewens en ook rondom ons raak te sien wat werksaam is, want U is in beheer van ons lewens, maar ook die gebeure rondom ons. En ons sê vir U baie dankie in Jesus Christus naam. Amen.